Wanneer iemand in ons vrienden of familiekringen trauma beleef, is ons eerste reactie gewoonlijk om iets te wil sê of doen wat hulle hopelijk sal troos of beter sal laat voel. En dit is ook goed so. Maar die keuze van ons woorden en dade kan soms ongevraagd wees en self seer maak, al bedoel ons het ook goed. Ons probeer so makkelijk help dier een silver randje met donker wolk te teken. Dit klink gereeld iets soos ten minste. My man is oorlede. Ten minste weet jy, hy is nou op 'n beter plek. Ek het my werk verloor. Ten minste gaan jy nou meer tyd hê. Ek en my eggenoot gaan skei. Ten minste kan jy nou weer oorbegin. Ons is gekaap. Ten minste het niemand seer gekry nie. Klink dit bekend? Maar wat eintlik nodig is, is ware empatie. Deur ons eie optrede en gedagtes so aan te pas om 'n dieper begrip en meegevoel vir ons medemens te wys, kan ons eerder fokus om 'n koneksie te maak as om 'n oplossing te kry of voor te stel. Die doel van hierdie video's is om eenvoudige praktiese wenke en riglyne te gee oor die groot traumas wat mense beleef. Hoe dit moontlik voel om daarmee saam te leef en hoe om in verhouding daarop te reageer. Ons het 5 groot trauma situasies geïdentifiseer waarmee ons gereeld in aanraking kom. 1 is aflegging en werkloosheid. 2 egskeiding. 3 kanker en langtermyn siektes. 4 misdaad gekoppelde trauma en die laaste 5 verlies van 'n geliefde. Met elkeen van hierdie traumas moet ons sorg dat die onderbou van ons eie optrede die volgende 5 dinge reflekteer. Eerstens, die belangrikheid van deernis, liefde, omgee en sensitiviteit. Tweedens, respek vir wie die ander een is, sien die mens as uniek kosbaar. Derdens, natuurlik empatie, daar waar ons in 'n ander se storie en skoene klim. 4, fokus op die persoon se behoeftes en laastens ons gesindheid van vriendelikheid en ontferming. Die emosies wat 'n persoon beleef en wat hulle benodig verskil natuurlik van een trauma situasie na ander. En dit is waarna ons nou gaan kyk. 'n Misdaad gekoppelde traumatiese ervaring word beskryf as 'n traumatiese ervaring waarin 'n persoon 'n onverwagse, oorweldigende gebeurtenis ervaar, aanskou of daarmee gekonfronteer word. Hierdie gebeurtenis kan lewensbedreigend wees en selfs lei tot beserings of dood. Nie net die fisiese veiligheid word bedreig nie, maar ook 'n persoon se sielkundige veiligheid. 'n Persoon wat hierdie ervaring beleef, sy emosies is 'n mengelmoes van verwarring, intense vrees, afgryse, gevoelens van magteloosheid en die ervaring van meervuldige verliese, verlies van menswees, vryheid, veilige hawe, beheer, menswaardigheid en privaatheid. Die verloop en verwerking van hierdie tipe trauma geskied gewoonlik binne 'n raamwerk van 4 fases waarna ons nou sal kyk. Die eerste splitsekonde na die trauma of skok word die impakfase genoem en dit is waar ons primitiewe brein oorneem met gevoelens van lamheid en ongeloof. Tydens hierdie fase distansieer en onttrek mense hulle self van ander. Vir die volgende 72 uur word streshormone afgeskei en is verantwoordelik vir die veg, vlug of vries respons. Gedurende hierdie reaksiefase is daar versnelde asemhaling, 'n droë mond, bleek en koue vel, vergrote pupille en spiere wat vol bloed gepomp word vir aksie. Dit is waar ons in 'n noodsituasie amper bo menslike krag en spoed kan wys. Die volgende fase is die onttrekking en vermydingsfase en kan weke tot maande duur. Die persoon sal situasies, plekke en mense vermy wat hulle aan die insidente herinner.
sekere snellers van die incident kom terug en hyperwaakzaamheid maak dat mense sleg slaap, moeilik konsentreer en selfs woede uitbarstings kan kry. Ten laaste kom die integrasiefase waar aanvaarding, afname van symptome en normalisering van hormoonvlakke plaasvind. Ons weet dat soeke na sin en betekenis met hierdie integrasiefase kan help. Ondersteuning en bystand kan opgesom word met die volgende 4 algemene wenke. Kom ons kyk gou kortliks na elk. Om beskikbaar te wees beteken dat jy tyd sal maak om daar te wees om waarlik te luister. Die persoon wat deur hierdie trauma gaan moet weet, jy gee om en verstaan hulle pyn. Om ondersteunend te wees behels dat jy moeite sal doen om sagte kontak te behou. Deur byvoorbeeld beskikbaar te wees om saam polisiestasie toe te gaan en die persoon rustig te hou. Hê begrip dat die traumaproses 'n lang proses is en hierdie persone moontlik meervoudige verliese beleef. Wees 'n skouer om op te huil, maar respekteer die persoon se privaatheid en ken jou eie grense in terme van hoe ver jy kan help. Wees prakties deur net te doen. Gaan saam met die persoon polisiestasie toe. Help met die vorms invul. Pas die kinders op terwyl ouers reëlings moet tref. Vat die persoon werk toe of help selfs om veiligheidsmaatreëls thuis in plek te sit. Jy sal weet hoe om prakties te wees as jy genoeg tyd maak om agter te kom waar hierdie persoon vasbrand en swaar kry. Onthou om die pamflet oor hierdie video af te laai wat ekstra inligting bevat oor kindersorg, sowel as meer praktiese wenke van mense wat self deur misdaad gekoppelde trauma is. Sheila Cousins sê dit so mooi gestel. Die lewe gebeur tussen Eina en Amen. Ons is kinders van die Here en ook sy verteenwoordigers. Dit is daarom ons verantwoordelikheid om sy hande, voete, oë, ore en mond te wees, juis daar waar vertroosting en bemoediging benodig word. Jesus het ons in die bergpredikasie kom leer, die wil van God is die welwese van die mens. Jesus self het met die grootste liefde en deernis mense in nood vertroos en bemoedig. Ons wens jou sterkte toe en vertrou dat hierdie video's jou sal help om met meer empathie die lewe aan te pak en mense wat deur trauma gaan beter te kan ondersteun. Onthou om die pamflet oor hierdie video af te laai wat nog meer inligting bevat oor kindersorgimplikasies sowel as praktiese wenke van mense wat self deur 'n soortgelyke trauma gegaan het wat hulle persoonlik help en nie gehelp het nie. Ek sê weer eens, die lewe gebeur tussen Eina en Amen.